Max Werner, dat is mijn broer Roan. Ons is van Soetveld Farms. In 2009 het ons potje gekomen en een klein plaasje gekoop. En dit is waar ons met wild begin het, want je kon op een klein stukje grond winstgevend met wildboer. En daar het ons eerste gouden wilde beeste gekoop. 206 hectare plaas, daar had Roan betrokken geraakt. 2010 het hy saam met my begin boer en dit is waar ons begin het met die wildbedrijf. Ons primaire species is ons buffels, swartpense, gemsbokke en King Cape elande. En natuurlijk ons springbokke, koffiespringbokke en gewone suiwer langhoring springbokke. Ja, ek en Ron, hy is my jonger broer. Ons kom baie goed oor die weg, ons werk goed saam, ons vul mekaar baie goed aan. Ek is meer aan die produksiekant van die plaas. Ek werk nie so baie met die mense in die bemarking nie. Dis nou sy afdeling. Hy ken al die mense en hy is lief daarvoor om te praat en te gesels. So hy doen die bemarking en jy weet daai afdeling. Ek sorg vir die voeding, die diere, dit maak seker al daai goeders is reg. So ek geef hom 'n produk, hy moet hom verkoop. Ek dink in terme van produksie en aanpasbaarheid in die wildbedryf en om jou kostes af te kry, gaan ons probeer om ons eie voer te maak. Ons het klaar 'n plaas wat ons voer produseer en ons wil ons eie rantsoene maak. Ons het 'n fasiliteit opgesit, 'n stoor wat ons voer kan hanteer en toerusting om alles self te meng en self te kan uitvoer en weeg en al 'n gebalanseerde rantsoen te maak met voedigkundiges wat ons help. So dis een en dan het ons natuurlik 'n ongoing battle met die indringerbosse. Dit is een van die projekte wat ons nou vir meer as 'n jaar hardloop op die plaas om ons plaas te verbeter, ons weidings te verbeter, ons draagkrag te verbeter en die plaas se waarde te verbeter. Dit is net in elke opsig die moeite werd om te ontbos en jou weidings te verbeter. Na al hierdie jare se teeling, dit wat ons in geglo het, dink ek het ons vandag nogal ver gevorderd om die resultate, want dis op die einde van die dag, jy kan die beste planne hê, jy kan die beste prentjies, die beste grafieke hê, maar op die einde van die dag moet die resultate daar wees. En ek dink ek voel ons het al redelike resultate gelewer van dit wat ons al verkoop het op ons veilinge en dit wat op die plaas loop. My pa het ons geleer, doen dit nou. So as daar konflik is, sorg dit nou uit. Moenie laat dit oud word nie. Enigiets in ons boerdery, ons doelwit is doen dit nou. Want dan weet jy dit word nie oud en is dadelik uitgesorteer. So as daar konflik tussen is, dit gebeur selde, maar dit kom soms. Weet dan sorteer ons dit dadelik uit, skit blad en ons gaan aan. My naam is André Gerrit, ek is dreier van Sal se dogter. My pa het in 1988 omgeskakel na wildboerdery van beesboerdery en hy het hier begin op so 650 hektaar, die oorspronklike plaas waar ons nou is, met swartpense en Buster gemsbokke. Ons boer tans op so 3200 hektaar hier en ons spesialiteit is steeds swartpense en Buster gemsbokke. Ons het ook 'n paar buffels en bontebokke, nyalas, rooibokke en kudu's. Ons het baie dieselfde beleid by ons swartpense en Buster gemsbokke en dit is om soveel as moontlik verskillende genepoele van uitstaande gehalte te kombineer, maar binne die regte subspesie te bly wat toegelaat is in Suid-Afrika. Ons koeilyn, ek dink, is baie uniek in Suid-Afrika. Dis die enigste lyn wat ek van weet of die enigste kudde wat die vroulike kant geslote is van 1992 af. Ons boerdery het homself nog altyd gedra en het uit die boerdery uit. Ons het nie fondse van buite af wat inkom nie, so ons het nie altyd die groot begrotings beskikbaar om baie duur bulle te bekom nie. Ons het 'n groot stap geneem in 2013 om 'n bekende bul met die naam Gaffel. Hy's 'n 49 duim Zambiese kruisbul uit Medala se lyne en ons het hom bekom en bygebring wat nou die kleur baie verander het van ons diere na 'n meer rooier kleur van die vroulike diere. Ons het egter nog steeds lyne wat geen Zambiese bloed in het nie en ons voel nou na 31 jaar is ons op die punt waar ons actually kan begin die kudde skei ook op grond van fenotipe. So hierdie Buster gemsbok kudde is saamgestel uit beide die twee Malawi invoere, die 1986 en die 1991 invoere. Ons het koeie uit die 1986 invoer gesit by bulle uit die 1992 invoer. Die koeie in hierdie trop is bo 25 duim en gaan tot by 29.8 is ons grootste koe. Hierdie trop vroulike diere is nou al 3 jaar Gaffel se aanteel. Ons wou baie graag ou Piet se gene inbring van oom Piet Warren
En ons was toe baie gelukkig om in September by 'n pizza veiling hierdie billetjie te koop. En daar is niks lekkerder as om te sien hoe jy elke jaar genetiese vordering kry in jou kudde met besluite wat jy geneem het 'n hele paar jaar terug en jy het nie geweet hoe die resultaat gaan uitdraai nie. As jy dan sien daar is goeie resultate, daar is niks wat daai gevoel wen nie. My naam is George Potgieter, ek is die eienaar hier op Skoongesig, die prachtige plaas hier op die Botswana grens in die Limpopo bevindsie. My liefde in die boerdery het ontstaan, ons was bevoorregd genoeg om in Tabazimbi te kon groot word, my pa was 'n onderwyser. En alhoewel ons nie grond besit het op daai stadium nie, so het my pa se liefde oorgespoel na ons toe om die bosveld te geniet en baie lief geraak vir die jag oor daai jare. Ek dink wat uitstaan in ons boerdery is definitief ons passie en ons liefde vir ons rounds. Ons het oor die afgelope klompie jare, afgelope 10 jaar geweldig moeite gedoen om rounds te bevorder in die bosveld. En dit was vir my dan ook 'n passie en 'n doelwit om 'n round te kan teel wat in die bosveld baie goed doen en gehard is. So ek sou sê dit is definitief ons grootste liefde in die boerdery. Wat my geweldige genot verskaf is om plaasontwikkelings te doen waar jy 'n stuk grond kan vat en 10 of 15 jaar later kan kyk oor hoe jy oor tyd die plek verbeter het. Veral ons veld en ons habitat en die vermoë wat ons het om deur goeie bestuur, beheer van bosindringing, plase weer te skep, laat dit lyk soos ek glo die bosveld 150 jaar terug gelyk het. Ons het 'n paar jaar terug begin met 'n projek om te kyk hoeveel van die plase kan ons begin inkorporeer tot 'n, ons noem dit ook die Skoongesig, privaat natuurreservaat. Daar's definitief 'n behoefte in die jagmark vir groter grond. Ek dink ons het ongelooflike diere, maar ek dink die manier wat ons dit in die jagbedryf gaan aanbied, gaan van kardinale belang vir die toekoms wees. So my fokus op die stadium is uit en uit om een van die beste jagbestemmings te skep in ons bosveld. Ons lê baie klem op persoonlike diens, jy weet, so ek en Erik, ons hoof PH gaan jaarliks Amerika toe en ons wil graag hê die kliënte moet by ons moet met ons in persoon jag en so aan, so ons vlieg ook ons kliënte in ons plaas toe. Ek ontmoet homself persoonlik op die lughawe en dan ons boek nooit meer as een groep jagters in 'n lodge nie. Ons het 3 lekker lodges, maar ons boek altyd net een groep. So eksklusiwiteit en persoonlike aandag dink ek is wat ons 'n bietjie van 'n voordeel gee. As jy in die bedryf wil betrokke raak om 'n volhoubare boerdery te bou uit die jag en uit die teeling van diere, dan wil ek vir jou sê dit is moontlik. I'm Alan Van Koller, owner of Elden Buffalo in the Waterberg, and this is where we live and we farm predominantly buffalo. Back in 2005, we sold up everything in Joburg, and there was an opportunity on this piece of land that we're living on to actually come up and start a small farming business. And looking at the type of land we were on, it's fairly unproductive felt. I was looking at what was the most suitable animal to this fell type and in terms of what would bring the best gross margin per hectare. And buffalo was the one that ticked the boxes the most, so we decided to start with a small buffalo herd back in 2005. And from there we've grown the business. So what is unique about our particular business is partly my background as an ecologist. It really helped me in terms of understanding felt management and how best to utilize the felt we've got with the animals in terms of how I've used the rotational grazing system with the buffalo. That's definitely one aspect. The other unique aspect is the way we work passively with our animals and we know the individuals. We don't ear tag them, they are microchipped. So it's just a low stress environment for the animals that we work with, and
Yeah, just working, growing grass and using the ecological knowledge that I have. Yeah, I graze them in smaller camps with using mobile fencing. This is a piece of rehabilitated land that I'm using. And in order to get them to graze a particular area, so you cut down the selection of palatable, unpalatable grasses, I graze a section and then I take down the mobile fence and move them to the next section and then put them in the next camp. And then I'll look at the grass once they've taken off about half of the grazing, I'll move them on, and that allows for the mineral cycling and the dunging of the ground and all of that to get stimulated. And the grass takes off after that, and then I'll come back over time to that section again. Come. In the summertime I move them quite quickly because the grass is growing fast, but in the wintertime we move them a lot slower as the grass slows right down in its growth. Carrying capacity goes up significantly. You probably 2 to 3 times your carrying capacity. So on a relatively small farm, you can actually improve your carrying capacity quite considerably. Hi, my name is Pieter Tam. Ek is die oudste boetie hier op Tam Safaris. Ek boer saam met my broer Steven Tam. En ek en hy is vernote in die besigheid. In 1995 het my pa Irwin Tam in die grond belê en die wild wat ons vandag hier het. Na skool was dit iets wat ek wou doen. En ek is toe in die jagprofessie in. Steven, my broer, is so 6 of 7 jaar na my, het hy aangesluit in die besigheid. En van daar af het Steven en ek saam die besigheid oorgeneem. Een van ons groot suksesstories hier op Tam Safaris is die leeu project wat ons begin het. Toe ons beginne jag het ons agtergekom dat daar sekere spesies is waaraan baie van die jagters belangstel. 'N groot wild is een van daai en ons het 'n gap in die mark gesien vir leeujag, renosters, die groot 5. So ons het baie tyd spandeer, baie geld ingesit om 'n wille leeu stelsel te begin. En dit saam met die renosters waarmee ons boer is een van ons groot suksesstories en een waar ons op baie trots is. We have a charity which we call the Amy Bell. This charity is very special to us and I think to the industry as a whole. It is most probably the only wildlife charity that we know of. Everybody involved is somehow part of wildlife, whether they are hunters, farmers, game breeders, taxidermists, or just interested in wildlife in general. One of the things we believe in strongly at the Amy Bell Foundation is that we want to help those wanting to help themselves and willing to put some effort in to help themselves and improve their situation. So that's very important for us at the foundation, to help those that are willing to help themselves. Ons het seker so 25 jaar terug begin met die konsep en ek weet nie, die ou dae was dit van so aard dat alles was op 100 hektaar ingedeel. Nou met die 100 hektaar wat op, dit is glad nie ekonomies nie. So wat ons toe gedoen het is, daai jare het ons beginne en daar was so 1000 hektaar wat al die middeldrade word. En soos die bure nou wou verkoop het, het ons deel gekoop en drade afgehaal, deel gekoop en drade afgehaal en die hele ding uitgebrei. Maar 'n persoon koop nou 100 hektaar. Hy kry 'n titelak daarvoor, hy kan daarop woon en dan het jy 'n gedeelte, alhoewel jy net 'n 16e aandeel het.
Nee, want ons het hom nou al uitgebreid na 1700 hektaar toe. Maar die plaas het nou gekom op een punt wat het werkelijk een elite is. Elke ou het een paradijs. Ons het hier nou een bietjie van een voerprogram in die gang, weens die feit dat ons diere wat nie, wat sikkel in die veld om groot te worden, dat ons hulle hier groot maak, dan verkoop ons dit, van dit, verkoop ons, die ander gaan uit in die veld, maar die verkopen gaan alles te samen in die Terra Nostra rekening, en dit helpt voor ons om ons lewekies af te houden en al sulke klein dingetjies, wat het ook kos om een plaas te ran. So dit is basis waar oor die hele plaas gaan. Ons beheer hulle baie lekker met die bouma's, ons probeer binnen die bouma kos sit, weens die feit dat as een sou siek wees of ietsie, of as daar billiekies is wat moet uitgegooi word, kan die veearts hulle daard en dan kan ons hulle uitsit. Wat heel eerste lekker is, is die feit dat ons slechts 200 kilometer van Johannesburg af is, 150 kilometer van Pretoria af is, so die plaas is baie goed geleë. Jy kan binnen 2 ure op die plaas uitkom en die rustigheid wat jy hier krijg, is net ongelooflik. Dit is alsof jy net jou batterij weer een bietjie kan laai. So met die gevolg is dit, en dan as jy uitgaan en jy sien al hierdie wild, nou dit is vir my baie belangrik, dat elke persoon kan sien, en ons het nou al boekies wat jy inskryf, hoeveel het jy hier gesien, hoeveel het jy daar getel, het jy die kameelperre gekry, het jy die swartvoetpense gekry, jy weet daai type van ding. En dit maak het baie uniek, want dit is vir my lekker om hier as persoon te kan net wees. Ek wil net hier wees, jy weet, en dit is wat het lekker maak. I'm Craig Geldenaes. I run Swartberg Game Breeders down in the Western Cape. We have 2 farms here, Swartberg Private Wildlife Estate and Welgevonden. So we started operating about 22 years ago, where my dad, Andre Geldenaes, bought up 17 small little ostrich farms on the foot of the Swartberg Mountain. And then we put some animals on, and from there it grew from 2,500 hectares to 5,000 hectares to 8,000 hectares. And we have since sold the 4,000 hectares of the 8, so we're sitting now with between 4,500 and 5,000 hectares. We have about 30 species of game. We don't breed anything intensively, everything is extensive. And over the time, by leaving the animals to do their own thing, obviously making sure that the veld is in good condition and the fences are in good condition and there's always water, the animals have naturally, selectively become stronger for this area and they've become adapted. Hence why we call Swartberg animals Western Cape adapted. And this model tends to work for us because we don't just want to be an intensive stud farming operation. We want to cover a broader spectrum of wildlife conservation and conservation in general, which includes the tourism, it includes the hunting, it includes the breeding, and it includes the meat and the byproducts and all of that. So we thought that it would be more beneficial for us to leave the area extensive and wild, and we'll work with it in that way. And it's worked for us the past 20 years. Standing behind me over here is my buffalo herd. We've acquired them from Tembani and Klipkamp. This herd it's a prolific herd. Every animal that you can see here, bar a few, have been born on the property. The purpose of our breeding program here is firstly to add buffalo onto our species because it's a species that used to occur here. It's high in demand in the hunting industry as well as the tourism industry. So we cater for various types of hunting. We've got bow hides and bow blinds at the dams for the bow hunters. We cater for the guys that want bush pigs and stuff at night as well. And then we've got the walk and stalk hunting for the rest of the game. We focus majority of our marketing at the US market. The long-term plan for this reserve is to create an environment where animals and humans can coexist in a sustainable manner, and for that to still be able to generate enough income to expand the reserve going forward, that would be the long-term goal and the vision for me. Wat ons uniek maak met die boerdery is dat ons diversificeer. Dat ons al oor generaties van my oupa grootjies het uit, oupa en my pa, en nou my as 4de geslag op Immenhof.
al geleer het om aan te pas, om daar verskeidenheid aan te bieden en te kyk hoe jy met meer eisters in die vuur, maar ook te veel boerdery aan die gang kan kry as ene van die vier wat ons aanbied, die toerisme, die jag, die teelprogram en die vliegsafaris en dan natuurlijk die slaghuis wat baie belangrijk is. Deur dit wat ons vanoggend beleef het, ons begin ons dag met een godsdienst. Ons bid saam en ons bespreek dit wat ons lees en dit ook in Herero. Dit skep al een goeie verhouding met jou werkers. Ons werkers is al een baie lang tyd by ons. Die lekkerste vir my boerdery is om te sien wat se sukses jy behaal. As jy uitgaan en jy jou bokke sien en hulle kondisie is goed en hulle aanteel is goed, dit is een voorreg om buiten te wees en dit te mag sien en te mag deel met jou familie en allemaal wat daarmee betrokken is, jou werkspan. En ek denk dit is iets besonders om dit elke dag te mag beleef. Dit is vir my een van die lekkerste, is die sukses daarin te sien dat jy toch iets reg doen. Die jag gaan altyd belangrik wees, dit is die grootste inkomste vir die plaas. Ek hou van stapjag, so ek is hou daarvan om buiten te voet met die gaste te wees. Ek denk jy kom net een stukkie nader aan jou natuur daardoor. En dit is iets baie, baie besonders. En ek het baie nie-jagters gehad wat teruggekom het as jagters en gesien het, of specifiek gesê het, dat die Afrika-jag hulle baie beïndruk. Ek dink die toekoms in die wildbedryf in Suidelike Afrika baseer op die vier standbene wat ons het, is baie belangrik. Dat ons diversificeer, dat ons saamwerk met ons medemense, dat ons die persoon wat langs jou boer, by jou boer, ook die botter op sy brood gin. En ek denk daardoor, as ons met meer mense, met jong boere, met ouer boere kan saamwerk, kan ons een baie verder pad saamstap.